Nou ek het gister gesê dat enige groei in ons lewe vind plaas buite ons gemaksone. Dis wanneer daai ou beliefs kan verander. Maar as jy mooi gaan dink, waaroor gaan dit alles? Alles in die lewe gaan oor jou fokus op iets spesifieks, positief of negatief. En dis hoekom ek wil vandag vir jou sê, gaan dink net hoeveel keer dink jy aan goed wat jy nie wil hê nie, aan die negatief. Goed waaraan jy niks kan doen nie, waaroor jy geen beheer het nie. En nou wil ek jou tegniek gee. Gaan sit, maak nie saak wat jou omstandighede nie, werk, verhoudings, waaroor die area waarmee jy sukkel. Trek vir jou vierkantige blokkie, skryf in daai blokkie alles neer waaroor jy 'n beheer het in daai situasie. Buite die blokkie skryf jy neer waaroor jy geen beheer het nie, want dis gewoonlik waar jou fokus lê. En dat jy dit fisies neerskryf en sien, sodat jy elke keer wanneer jy vasbrand in daai area, dan fokus jy net weer op die blokkie en sê, hieroor het ek beheer, dit gaan ek my beste van my vermoë doen.